Hier is seker die hoofslaapkamer, want ek sien want hier is 'n lugverkoeling in hierdie kamer, klimaatbeheer. En hier is in elke kamer, hierdie huis, drie slaapkamers en in elkeen van hierdie kamers daar is 'n wasbak in elkeen van hierdie kamers. En ek dink dis baie slim. Dit is 'n heel gemaklike ding, want ek het en daar's kraan, daar's water aan die krane. So hier is ek nou, hierdie was seker ou huis gewees met 'n wat aangebou is, want ek sien, kyk, hier is 'n vensterraam en hier is die hele groot woonkamer met die deur wat uitstap. Hier is 'n soos 'n braai area en so, die mense was lekker gesellig gewees hier in die plaas. Dit is 'n 240 hektaar of 200 250 hektaar. Dit is nie naby Stemmelpan. Ek is eintlik, moet ek jou net vertel, ek het nou toe wandel ek daar deur, want ek daar in die waar daai voertuie was. Ek gaan dit nou sien. Toe ek daar by voertuie was, stap ek hier deur daardie ou vraghouer en daar binne in daai vraghouer was daar een van hierdie rooi wespes gewees. Ek het kleintjies, daai kleintjies. En die het my net sommer net aangeval. Ek het nie eens aan iets geraak. Hierso presies hier op my elmboog. Daar. So versigtig as jy ooit weer hier instap. Versigtig waar jy loop. Daar, nie daar. Bly weg. Verkieslik. Of kom daag maar daar op met 'n blik Doom. Dan is daar ook, hier is die, behalwe wat hier nog is, is hier's drie voertuie. Hier's hierdie twee brode 19 Volkswagen Kombi wat ek net sien dat ek nie iets oor iets hier val. Hier's 'n instap koelkamer. Ek dink hy het, waar, kom ons kyk, is hy, ja, lyk my nie het hy, ja, daar sy masjinerie is daarbo en dan het jy hierdie Nissan Sunny is ingesluit in die prys met hierdie twee brode. En wat ek vir my interessant was, ek het gekyk, wonder hoe oud is dit, want as jy kyk na daai nommerplaat, daai kenteken, dan sien jy 'n SXP 181T. Dit is uit die ou Transvaal. Dit is seker, daai is seker 35 jaar of meer ouer, miskien 40 jaar. Wel, die nommerplaat. Toe het ek gaan kyk na die waar 'n lisensieskyf op was, ja, en toe sien ek daar is 1997. Maar ten minste die voordeel hier is hierdie onderdak, net dalk net 'n lekker betonvloer hier aan lê. En ja, dit is word dis word dis hier onder beskerming. Nou ek het gesien hier is water, die watersituasie. Hier is 'n boorgat, een boorgat daar by die huis. Hy is blykbaar sterk, maar ek het gevra vir die liters per uur. Dit is nie gemeet. Dit is net gesê dis genoeg. Nou vraag wat jy wil weet is, waarom is hier nie 'n tuin? Waar is die tuin? Waar is dit? Waarom lyk dit so? O, hier's 'n ripper ook. Nou waarom dit so lyk, is dit word nie meer bewoon. Die verkoper, hulle is nie hier. Hulle is in Pretoria. Ek moet eintlik nog nou net daar na toe gaan. Daar's nog 'n, ek net hierdie kamera bietjie gedraai kan kry op 'n manier. Daar's nog 'n akkommodasie gedeelte. Ek gaan nou in die agterom gaan, hier moet omloop, hier buite omloop en dan gaan ek daar gaan ek na die plek toe. So dis 'n binneplaas. Ek net 'n bietjie sê, ek het nou net ook hier ingery. Dis net toe ek hier ingekom is net marula bome. Waar jy kyk, vreeslike hoeveelheid marula bome. Baie marulas. Kyk net hierdie verhitting. Ek gaan nou daar na daai ander huis toe loop en dan gaan ek later aan gaan ek met my drone vlieg. O ja, daar is ook nog 'n huis. Gaan nou daarin. So hier's 1 2 3 en dan's daar twee kamers, twee met elkeen met sy eie badkamer daar. So ons gaan nou 'n bietjie daar na die ander plek toe. Ek dink toe ek die vorige keer hier was, was hier in die 2012, 2013. Toe was ek net daar gewees. Ek was hier saam met 'n vriend gewees. En so ek kan nie veel daarvan onthou nie. Maar gaan nou 'n bietjie kyk hoe dit hier lyk. Dit is en hier is 'n trouband. So, my naam is Geroo Erasmus. Ek maak video's van wildplase en landbougrond. As jy daaraan dink om jou grond in die sit of te koop, praat met my. Druk op my naam. Ek het 'n nuusbrief. As ek plase lys, dan sê kan jy skryf in op my nuusbrief, stuur vir my jou e-mailadres. Dan wanneer ek juwele soos hierdie kry wat nie elke dag in die mark kom, dan weet jy, dan is jy heel eerste om daarvan te weet. En hier is nog 'n seker ook 'n twee slaapkamer, twee badkamer. So nou gaan jy saam met my vir die heel eerste keer kyk. Jy gaan nou saam met my vir die heel eerste keer hier in en kyk hoe dit lyk. Hier is 'n braaiplek, hier is water, hier is Eskom elektrisiteit, lekker diep binneplaas. Kyk, kom ons kyk, is hier water? Gaan 'n bietjie hierdie kraan oopdraai en kyk, is hier water? Kyk. Wat gebeur daar? Ek nou daar sê ek hoor iets. OK. Ek het nou net gedraai daar, ek het iets gehoor. Daar seker nog net lug in die pype, maar as ek hom lank genoeg wag, gaan ek daar inkom. Kom ons kyk hoe lyk dit hier binne. Ek net hierdie pennetjie losmaak. Wat sien ons hier? Ja, dit lyk maar min of meer soos die vorige ene. Soos die ander plek. Net die kamera bietjie uitskuif. Daar's hy. Is dit seker twee slaapkamers, twee badkamers. Hier is die een van die badkamers, toilet. Dit lyk eintlik net soos die ander ene. So die ander eenheid lyk omtrent dieselfde. Hier is die badkamer. Kom ons kyk wat. Ja, hier is byna dieselfde. Hier is en ek kan sien die mense het 'n paar boeke wat hulle lees. So goeie ding. Waarom so donker? Hier is nie elektrisiteit vandag. Hier is nog 'n kamer. So is twee slaapkamers, twee badkamers en hierdie deel hierso hierbo. Gaan 'n bietjie af. So dis hoe die plek lyk. As jy net weer wil kyk hoe dit lyk. Dit is hoe dit is. Hier is die, net kyk anders tuin laat om. En ja, dit is die wild is ingesluit volledig met wildheining en hier is 'n TV. Alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is, kry jy in my beskrywing. Ek het ook 'n nuusbrief waarin ek die plase soos hierdie publiseer, soos jy as ek 'n plaas kry soos hierdie juweel, kry die mense op my e-maillys. Hulle weet eers, hulle kry dit eers te hore. Hulle weet eers van dit. So eksklusiewe toegang. As jy wil sien as ek 'n plaaslys en hier is die uitsig. Dis wat jy kry. Hierdie as hy. My naam is Genoe Erasmus van video's van wildplase en landbougrond. As jy daaraan dink om die grond in die mark sit of te verkoop, praat met my en ek wens jou 'n winsgewende dag.